Goeiedag Paragraaf familie en welkom bij ons online bediening. Ons allemaal het al groot dag gehad in ons levens. Die groot dag wat voor ons voordeel, ek denk, met my trouwe was definitief een voorbeeld van een groot dag geweest. En in die oploop naar die trouwe toe het allemaal altijd gesê, die groot dag is nabij. En so het elke liefde een van ons al iederste in ons leven een groot dag gehad. Een groot dag wat jy in afwachting was vir iets groot wat gaan gebeur. Dalk een finale examen wat jy gaan skryf, of het jou trouwdag miskien, of iederste die dag wanneer jou kind gebore word, en so het ons allemaal hierdie groot dag wat vir ons voorlê. En baie keer is nie noodwendig iets positief wat na ons uitsien, baie keer is het een vreselike stresvolle tyd wat jy by die werk het, of Jy het baie hooi op jou vurk, jy het baie ding wat moet gebeur, en die dag voel vir jou net te groot. En jy weet nie of jy deur die dag kom nie, jy weet nie of jy die einde van hierdie dag gaan sien nie. En ons thema vandag is nie te groot nie. Vandag is nie te groot nie. En ons gaan bietjie saam kyk na 'n gedeelte uit die psalms uit, psalm 130, 'n baie kort psalm, maar dit is een psalm wat, jy kan amper die gevoel kry asof die psalm dichter een van hierdie dae gehad het, waar hy gevoel het, vandag is te groot, en die dag is te groot, en daar is te veel wat moet gaan gebeur, en dat die golwe van die lewe te groot is. En ons gaan bietjie kyk wat precies die psalm dichter in hierdie stadium gedoen het, toe hy begin voel het, asof die dag te groot geraak het. En net so voordat ons saam lees, kom ons bid saam. En dank ons die Heere vir sy teenwoordigheid in ons lewens. Hemelvader, waar ons baie keer voel asof die dag te groot gaan wees. Here, kan ons weet dat, soos ons terugkyk in ons lewens, dat U nog altyd daar was. En Here, waar ons dit nie altyd raak sien, waar ons is, wanneer dinge te groot voel nie, Here, wil U vir ons kom duidelikheid gee deur U woord, dat U altyd daar is vir ons. Heere, gee dat ons sal leer om te kyk in die belofte van U teenwoordigheid, dat ons sal vasklou daaraan. En Heere, in tye van onsekerheid, waar ons nie altyd weet hoe die einde van die dag gaan lyk nie, gee Heere, dat ons sal onthou dat geen dag te groot is vir U nie. Heere, ons dankie vir elke dag wat U vir ons gee, vir elke oomblik. Gee, Heere, dat ons elke dag sal aangryp, voluit sal lewe, tot eer en verheerliking van U naam. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Nou, hierdie psalm, ons gaan hom so bietjie op 'n ander manier lees vandag. Ons gaan hom so afbreek in gedeeltes, en dan gaan 'n stukkie lees, dan gaan bietjie praat oor daai gedeelte, en dan gaan ons so deur die psalm werk, en dan in die einde net bietjie saamvat oor dit wat ons vandag oor gesels het. Ek wil jy eintlik uitnooi, as jy dalk nie vrymoedigheid het, voordat ons hierdie psalm saam lees, is jy welkom om miskien die video te stop, of om net te pause daar so waar ons nou is, en dalk as gesin, dalk as individu, daar waar jy is, self deur die psalm te lees, psalm 130. Lees deur hom in jou eie, in die vertaling wat jy by hom het, maak dalk 'n paar minute, as vra dalk 'n paar vrae, en gesels dalk daaroor as jy nie alleen na hierdie video kyk nie, gesels dalk net kortliks oor wat vir jou uitgestaan het, wat die teksgedeelte vir jou beteken het, en dan kan jy verder na die video te kyk. Jy hoef dit nie te doen nie, maar dit is maar net 'n uitnodiging vir jou as jy dalk self ook bietjie Bybelstudie wil doen oor hierdie psalm. Maar kom ons kyk saam. Ek gaan lees uit die 2020 vertaling uit. Die 2020 vertaling het 'n baie letterlike vertaling, en daar is sekere Hebreëse woorde wat eintlik baie mooi beeldspraak het in terme van hoe God gepersonifiseer word. Ek gaan nou daarby uitkom, dit gebeur sommer hierso in die eerste vers van Psalm 130, wat al die vertalings nie noodwendig so uitlig nie. Maar kom ons lees saam. Uit die dieptes roep ek na U, Here. My Heer, hoor tog my stem.
Laat u ore aandagtig luister na my smeekbedes. Nou is interessant, hierso in vers 2, weet ek in die 83 vertaling bijvoorbeeld die gedeelte oor, laat u ore aandagtig luister na my smeekbedes. Daai gedeelte word nie, kom nie so direct na vore nie, maar dit is my so'n mooi beeld om eintlik die personificering van God, eintlik dat God ore het, soos wat ons ore het, en wat die psalmdigter eintlik hierso vir die Here sê is, luister nou mooi na my. Daai van, ek kan onthou as jy in laerskool is en jy juffrou sê vir jou maak so, julle moet nou mooi inneem wat ek nou vir julle gaan sê. Dit is een geval van, jy moet nie nou net hoor nie, jy moet nou aandag, jy moet nou luister, jy moet nou mooi hoor wat ek vir jou sê. So die psalmdigter in die eerste plek, moet ons bietjie kyk na die plek waar hy is wanneer hy hierdie uitroep maak, wanneer hy vir die Here sê, jy moet nou mooi na my luister. Sê uit die dieptes uit, uit die dieptes uit. Nou, waarna hy hier verwys, is nie een diep put of een diep gat of iewerste een kelder onder die grond nie, nee. Hulle verstaanswereld was anders geweest en daar was een onderwereld geweest wat die wereld was wat onder die see was, onder die diepste waters. So letterlik die diepste diep, die afgrond, die donkerste plek, waar daar is nie lig nie, jy kan nie asemhaal daar nie, dit is, daar is geen, jy kan nie laer gaan as dit nie, die bodem van die see letterlik rock bottom. Dit is die plek waar die psalmdigter voel hy is, wanneer hy uitroep na die Here toe, daar waar hy voel dit kan nie meer erger gaan as wat dit nou gaan nie, dit kan nie slechter gaan nie. Miskien was jy al op die plek geweest, miskien is jy nou op die plek, wat jy voel, dit kan nie erger nie. Dit is nou die laagste, dit is die laagste. Vandaag is te groot, dit kan nie erger as wat dit nou gaan wees, kan dit nie gaan nie. En dan uit hierdie plek uit hierdie desperate plek uit, waar die digter voel, daar is geen hoop vir hom of haar nie, dan roep hy uit na God toe en sê, Here, luister, spits u ore vir wat ek nou gaan sê. Nou, denk ek, is ons allemaal se verwagting dat die digter gaan begin kla. Hy gaan nou sy lysie begin maak. Daai lysie van alles wat verkeerd is, alles wat fout gaan, alles wat moontlik vir hom te erg is, wat vir hom te veel is, wat hy nie kan hanteer nie. Ons allemaal het al daai lysie gemaak in ons lewe iewerste. Wanneer ons begin kla by 'n braai. Ek het nou agtergekom baie keer by 'n braai dan steek dit so aan, hè, wanneer jy ek praat nou nie van die vuur wat aangesteek word nie, dit gebeur ook, maar dit steek so aan, wanneer een persoon klaar, dan klaar die volgende en het word naderhand hierdie klaar competitie van met wie gaan het die slegste en wie die meeste om oor te klaar, en ons verwag amper so type van die lysie wat nou gaan kom, die digter gaan nou sê, Here, jy moet nou mooi luister, ek nou vir jou mooi vertel wat alles fout is in my lewe en wat jy alles moet regmaak. Dit is die verwagting wat ons kry as ons hierdie eerste twee vers leer. Dan verras die digter ons nogal. Hier so'n vers 3 en hy sê, as u sonde skuld toereken, Here my Heer, wie kan dan staande bly? Maar, by u is daar vergifnis, sodat u ontsag aftoon. Sodat u ontsag aftoon. Ek dink in die 83 vertaling sê dit so dat u daarom dien en aanbid die mense en ons dit daarom aanbid, word u nog steeds aanbid in die 83 vertaling. So is baie interessant, nee, ek meen, ons sal verwag dat die digter nou gaan begin klaar hier so en dan sê, en dan besef hy eintlik, sjoe, as ek na myself kyk, as ek na my eie lewe kyk, en besef, maar weet jy wat, die rede hoekom ek Jesus in alle waarskynlikheid as gevolg van my eie doen en late, en ek moet besef dat, weet jy wat, as die Here my moes straf, vir al my sondes, as die Here elke liewe mens moet oordeel hier en nou vir dit wat hulle verkeerd doen, dan sal geen mens meer staande bly nie, daar sal nergens niemand sal meer 'n voet hê om op te staan nie, en dit is interessant, wanneer ons daaroor moet dink, dan dink ek baie keer wanneer ons onsself vind op hierdie diep donker plekke van die lewe, wanneer ons voel asof die dag te groot is, wanneer
dinge rarig net te sleg gaan, dan dink ons die Here straf ons of die Here toets ons. Jy weet, ons is op hierdie slegte plek want God straf ons. Maar juist wanneer die digter op hierdie plek is, dan is sy woorde: Here, luister mooi, dankie tog dat jy ons nie straf vir alles wat ons verkeerd doen nie. Dankie tog dat jy ons nie oordeel en ons platvee van hierdie aarde af vir alles wat ons doen nie. Dit is die plek waar die digter is wanneer hy sê, weet jy wat, die Here is so genadig. Die feit dat ek kan uitroep dat ek nog steeds hoop het in God, as dit nie vir God was nie, het ek geen hoop gehad nie. Dan sou ek nie kon opstaan uit hierdie donker dieptes uit nie. En dan sê die digter, by u is daar vergifnis. Met ander woorde, die prioriteit van die Here is nie om te straf en te oordeel nie, maar om te vergewe. Dit is waarop die Here uit is, is om te vergewe, om te reconcile, om te herstel, om op te bou, om nie te maak. Dit is Godse prioriteit. En baie keer wanneer ons op 'n slegte plek is, vergeet ons daarvan. Dan dink ons juist, nee, die Here is 'n God wat oordeel en wat straf en wat net vir ons ellende en swaar kry wil bring. Maar hoeveel keer wanneer ons kyk na die Bybel, wanneer ons kyk na die grootste storie van God se storie, 'n storie waarvan ek en jy deel is, hoeveel keer sien ons nie dat dit juist God se prioriteit is om te herstel en om te vergewe nie? Ek meen, as ons gaan kyk na die evangelie, as ons gaan kyk na Jesus se lewe, al wat Jesus die hele tyd doen, is hy is die hele tyd besig om te beweeg van mens tot mens en te vergewe, te herstel, gesond te maak, te genees, dit wat sleg is weg te vat en die goeie te vervang. Ek meen, toe Jesus opgestaan het, het hy nie gegaan en wraak geneem teen die wat hom vermoor het nie. Hy het selfs hulle vergewe wat hom vermoor het. So ons sien dat God se prioriteit is vergifnis en herstel. En ek en jy moet weet dat wanneer ons op 'n plek is, wanneer ons in die donkerste dieptes is, wanneer dit voel of die dag te groot is, dan moet ons weet God is nog nie klaar nie. Hy is besig met ons. Hy is besig met jou. Hy is besig om 'n pad van herstel met jou te stap. Maar nou raak ons ongeduldig met die Here. Ons lewe in 'n kitskultuur. Dit beteken alles moet vinnig en dadelik gebeur. Soos wat ek hierdie video opneem, hoor julle seker hoe die karre op en af jaag hier so in die straat, hier so by die pastorie. Ons is haastig, ons is op pad, ons moet iewers uitkom, ons moet iewers ingaan. Ons is vreeslike haastige, bedrywige mense en ons het heeltemal vergeet hoe om te wag vir iets. Ons kan nie wag vir 'n nuwe ding wat uitkom nie, die volgende ding. Ons is die hele tyd besig om so te jaag. En dan vat ons daai selfde kultuur in ons verhouding met die Here in. Ons raak ongeduldig met God. God is nie klaar totdat hy 'n pad van versoening en vergifnis en opbou met ons gestap het nie. Maar ons wil baie keer hê dat God op ons terme ons moet aanbid en nie andersom nie. Kom ons kyk 'n bietjie wat sê die psalmdigter verder. Ek wag op die Here. My hele wese wag en op sy woord vestig ek my hoop. My hele wese wag op die Here. Meer as wagte op die môre, ja wagte op die môre. Israel, vestig jou hoop op die Here, want by die Here is troue liefde, by hom is volkome bevryding. Dit is hy wat Israel bevry van al sy sonde skuld. En dan eindig die psalm daarso. Wag op die Here. Nou die wag waarvan die psalmdigter hier praat, dit is nie 'n tipe van 'n ongeduldige wag, die tipe van 'n wag wat jy sal doen wanneer jy wag vir 'n bus om te kom of vir 'n trein om te kom of wanneer jy in die bank staan en wag vir die ry om verby te gaan. Dit is nie daai tipe wag van 'n passiewe wag van sit en niks doen en ons wag op die Here. Ons wag net maar vir die Here om uitkomste te doen. Nee, dit is 'n afwagting, dit is 'n opgewondenheid. Wanneer die vertaling sê, my hele wese wag op die Here. Ek
die woord wat daar gebruik word, die Hebreeuse woord is leibwaaf, leibwaaf. Nou leibwaaf, baie vertalings vertaal leibwaaf met hart, my hart wag op die Here. Maar dit baie ook my siel wag op die Here, maar leibwaaf beteken alles. Jou hart, jou siel, jou verstand, jou krag, my hele wese, elke liewe ding van my wag op die Here. En dit is een positieve afwachting, een opgewondenheid van wat gaan die Here nou doen? Ek kan nie wag om te sien wat die Here nou gaan volgende gaan doen in my lewe nie. Wanneer ek op hierdie slegte plek is, dan sien ek uit om te sien wat God nou gaan doen. Want hy gaan een pad van vergifnis, van herstel, van voorsiening stap. En ons wag met ons hele wese wag ons op die Here. Hy wat die pad van vergifnis gaan stap. Dit is amper soos ons kyk nou allemaal, seker het allemaal ten die tyd nou al bietjie Olympiese spele begin kyk en dis my altyd die beste wanneer jy vooral op die 100 meter op die atletiek stadion, wanneer die atlete nog voordat hulle geroep word om te gaan, aan te gaan tree, wanneer hulle daar soos staan en wacht, dit is so jy kan sien, dit is so opgewonde afwachting, hulle staan, hulle is reg, hulle wil gaan. Hulle is bezig om voor te bereid, hulle is positief afwachtend op dit wat nou gaan gebeur. En hulle weet het gaan kom, en hulle maak hulle self recht daarvoor. Het is die gesindheid, waar tot hierdie psalm ons oproep, om in ons verhouding met die Here te staan. Vandag is nie te groot nie. Met God in ons lewens is geen dag te groot. En ons kan opgewonde uitsien en afwag vir wat God volgende gaan doen. Want Godse prioriteit is nie om ons te oordeel en ons te straf nie, maar om ons uit te bring by vergifnis en by versoening, by herstel en by opbou. Ek dink ons moet net leer om te wag en om saam met God deel te neem aan hierdie proses van versoening. Mag jy onthou, wanneer jy op 'n donker plek is, dat God daar is, dat hy aandagtig luister, dat hy 'n pad van herstel wil stap, saam met jou. Mag jy met jou hele wese opgewonde wees, oor dit wat God gaan doen in jou lewe. Mag jy onthou, dat hy altyd daar is saam met jou. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het by ons online bediening. Ons het by Paardekraal gemeente 'n paar uitreikprojekte wat ons reg deur die jaar hardloop. So het ons die manskuiling, die voedingsskema en die Lightboards Fly projekte. En ons het gewoonlik by ons eredienste op 'n weeklikse basis 'n aparte deurkollekte ingesamel vir hierdie projekte. Nou een van ons projekte, die voedingsskema, het die laaste ruk baie druk begin ervaar, die nood in die skole het baie groter geword en dit het die effek gehad dat daar baie meer kinders is wat afhanklik is van hierdie projek. Nou die projek in baie kort, verskillende gemeentes maak beurt om op 'n weeklikse basis kospakkies te voorsien aan die leerders in die skole wat behoefte het daaraan. Nou met die getalle wat baie groter geword het, het die opgave ook baie groter geword en ons het ekstra fondse nodig om hierdie projek aan die gang te hou. So ons wil graag 'n beroep doen op die gemeente om ons asseblief te help in die volgende 6 weke met 'n aparte ekstra bydra vir hierdie spesifieke projek. Jy kan dit doen deur middel van elektroniese oorbetalings en ons vra dat jy asseblief wanneer jy vir hierdie projekte wil gee en dan 'n elektroniese oorbetaling doen, asseblief die woord hulp gebruik as 'n verwysing. Ons sal dan weet dat ons hierdie fondse spesifiek moet allokeer vir hierdie projek. So gebruik asseblief die woord hulp in die verwysing wanneer u 'n elektroniese oorbetaling doen, dan weet ons ons moet hierdie fondse dan nou gee vir hierdie projekte. Baie dankie vir die samewerking. Geseënde week vir u.